Oh, Africa, sitange unende. We Namibia, si kai kan gas. Sengedamran naman Afrikaans. Oda panula, yeshimwe apo. Om gatero, yung utukiro. Rehoboth is 'n dorp wat groot uitdagings in die gesig staar. Hierdie plaaslike owerheid in die Hardap-streek was altevore onder ministeriële toesig geplaas, is op Manpower se lys vir potensiële kragransonering en ervaar ook uitdagings met die lewering van water en ander dienste. 'n Gebrek aan ontwikkeling, werkloosheid, misdaad en drank- en dwelmmisbruik is hoog op inwoners se lys van sorge. Maar die dorpsraad veg vir 'n beter toekoms. Uit en tuis Namibië kuier by Rehoboth se burgemeester Amanda Groenewald. Amanda, vertel bietjie vir mense, wie is jy en van waar? Hallo Dani en welkom in my huis. Okay. Ja, ek is Amanda Groenewald, gebore Vrygang. Nou eens van is Vrygang. Ek sal maar sê hoeveel jaar gelede nie, gebore in Rehoboth, groot geword hier vanaf, getrou, en uitbeweeg uit Rehoboth. Ek dink so vir, sê maar so van 21 is, nou sal ek seker my ding is my ouderdom weggee. So 'n bietjie meer 30, 40 jaar uit Rehoboth uitbeweeg. En op 'n plaas gaan bly, saam met my man, saam met my oorlede man. Voor dit het ek eers studeer. Ek was in Windhoek by Cosmos Hoërskool. Ek was een van die eerste onderwysers by Cosmos. Ook Emma Greef, primêre skool. Daarvandaan het ons 'n plaas gekoop in Hoogveld area. En ek en my man daar na toe getrek. En ek was so gelukkig. So 5 kilos van my plaas is daar ook 'n skool. En ek en die eerste skoolhoof het die skool daar begin. So ek het skool gehou, maar daar na skool terug plaas toe. En ja, kinders gekry, 3 kinders, 2 seuns en 1 dogter. Die oudste seun is nou op die oomblik op die plaas, na my man se dood, 2 jaar gelede. Het hy plaas toe getrek, die jonger seun, ja vir my ook hier, want ek is nog op my familieplaas. En die dogter, sy bly by my. So ek is dan nie so alleen nie. Hoeveel kleinkinders is daar? 8. 8. Dis baie. Dis 'n seëning wat. Is 'n seëning. So ek is 'n ouma van 8 kleinkinders. 6 dogters en 2 seuns. Vertel my bietjie, van daai Rehoboth waarin jy groot geword het as 'n kind. En hoe was dit anderste as die Rehoboth wat mense ken vandag? Veral ook nou ons uitkomme, of jy weet, Ja. inkommers. In die wat van buite af is. Ja, die inkommers, ja. Dit is 'n absolute verskillende Rehoboth. Ek het byvoorbeeld, ons het skool toe gestap. Ek het by die Katolieke skool gegaan. Kalfoot skool toe gestap. Middag uit die skool het gekom. Ook nie, as dit so warm is, dan moes ons gehardloop het van een boom na die ander boom. Maar dit was lekker. Die buurt, ons in 'n buurt groot geraak waar ons speletjies gespeel het. Ons ouers, daar was nie 'n TV nie. Daar was nie 'n selfoon nie. Ons het in die straat het ons gespeel. Nou daar was ons verskillende tipe speletjies soos hamagoes en ons ouers het ons moeilik in die huis gekry. So dit is 'n heeltemal 'n verskillende. Ek kry eintlik ons kinders jammer. Hulle ken nie die gevoel wat ons gehad het nie.
En ons het ook geweet, met die ys, son onder, na son onder moet jy by die ys wees. 'n Kind was nie op 'n straat gekry nie. En ons kinders het respek vir groot mense gehad. As daar iemand kom kuier het, is jy eintlik te bly, daar tog iemand kom kuier, nou kan ek uitgaan. Kinders het nie tussen die groot mense gesit nie. Dan ook nou 'n groot probleem wat ons nou het, is ons, veral in Rehoboth, is ons 'n dwelmprobleem. Draksprobleem, dwelms is mos dieselfde. Drankprobleem en dan werksloosheid. Die tye wat ek groot geraak het, het die basters, sal ek maar sê, ek is mos 'n baster, Rehoboth baster. Het die basters, die groot ooms het saam met hulle kinders gewerk, of hulle kinders het saam met die ooms gewerk. So daar was eintlik nie baie werkloosheid nie. En dus meeste het hulle mos bouwerk gedoen, so hulle het uitgewerk vir dwars deur die maand en dan einde van die maand huis toe gekom. So die werkloosheid was nie so verskriklik soos dit vandag is nie. Ek wil nou vir jou vra, nee, want jy was 'n onderwyseres en jy en 'n boervrou ook. En 'n boer se vrou. Maar nou is ek 'n boervrou. As jy 'n boervrou. Nou as jy moet kies tussen daai twee, as daar nou een was wat jy net heeltyd kon gewees het, watter een sou jy kies? Onderwyseres. Ek het van kleins af, het ek vir die kinders van die buurtskool gehou. So ek was vir 36 jaar laerskoolonderwyseres. Ek het van graad 1 af tot by graad 12 skool gehou. So ek het die hele onderwyssysteem het ek geken. So dit is waar my liefde lê. En dit is een keer 'n onderwyser, altyd 'n onderwyser. Was jy 'n kwaai juffrou? Nou nie so nie. Maar nogal bietjie, ja. Die kinders het nou nie kanse met my gevat nie, maar hulle was lief vir my. Regtig. Mornings just got better, Namibia. From the latest headlines to the hottest trends, we're bringing you the conversations that matter. That's right. Bright minds, bold opinions, and a touch of morning magic. This is your daily dose of energy. So grab a cup and join in on the conversation every weekday morning at 8 o'clock with Smell the Coffee, hosted by Diana Master and Aina Raisa Quayo. Ruth First het Suid-Afrika se blitsoorlog in 1922 teen die Bonnelswartse Nama die Sharpeville van die 20er jare genoem. Jarelange druk op hul grondgebied, belasting en ander onderdrukkende wette het gemoedere op 'n mespunt gedwing toe die Bonnelswarts geweier het om Abraham Morris aan owerhede uit te lewer. Op 29 Mei het sowat 100 Bonnelswarts gesterf in die slag van Gurugas, waarin Unietroepe byna 400 soldate, vegvliegtuie, kanonne en masjiengewere gebruik het. Ook verlede week in Namibië se storie, op 23 Mei 1853 stig Frans Heinrich Vollmer 'n sendingstasie by Hoaganas. En op 29 Mei 1890 skryf Hendrik Witbooi aan Rykskommissaris Göring dat die Nama nooit hul selfstandigheid sal prysgee nie. Tydens die Eerste Wêreldoorlog het onderhandelinge oor 'n skietstilstand op 22 Mei 1915 naby Omaruru misluk. Die land se wetenskaplike vereniging is op 26 Mei 1925 gestig. In Mei 1976 het Suid-Afrika besluit om selfregering aan Rehoboth toe te staan onder die Basters se voorvaderlike wette. Presidente Sam Nujoma en Ket Masire het op 24 Mei 1992 in Kasane met Robert Mugabe as bemiddelaar oor die Kazikili-geskil onderhandel. Hier is besluit om 'n kommissie van kundiges aan te stel om eienaarskap van die eiland uit te klaar. Noordoewer was op 23 Mei 1994 die eerste dorp in die suide wat 'n elektroniese telefoonsentrale gekry.
From the heart of the continent to its farthest horizons, Africa awakens with stories that shape our world. This is Africa Good Morning, your window into the pulse of a dynamic continent. I'm Ashwin Berry, here to deliver the latest news, sharp insights, and the vibrant spirit of Africa. Every weekday, we dive into the headlines, uncover untold stories, and spotlight the people driving change. Plus, stay ahead with daily weather forecasts and economic updates to navigate your week with confidence. With direct coverage from our correspondents on the ground, we bring you in-depth access to Africa's beating heart. Mondays, Mike Situla reports from Zambia. Africa Good Morning. Tuesdays, Talent Gore covers Zimbabwe. Africa. Wednesdays, Rorisang Mokojwe brings Botswana's news. Dumela, Rorisang. Thank you very much, Ashwin, for having me right here on Africa Good Morning. It is always a pleasure to be here with you all. Thursdays, Ari Hogarth tackles South Africa. Yes, very good morning, Ashwin and Aina. Yes, a good atmosphere. And Fridays, we focus on Namibia's bold narratives. From thriving cities to rugged plains, our team is there, capturing the rhythm of a continent on the rise. Africa Good Morning is your essential start. News, weather, economics, and more. Amanda, jy is nou burgemeester van Rehoboth. By ons sê nie meer burgemeesteres nie, dis kom ek burgemeester. Maak ook iets uit. Hoe het jou pad na die politiek gelei? Dani, my pad na die politiek, ek kon nie geglo dat ek sal ooit 'n politikus word nie. Maar ek is nie eintlik 'n politikus, politikus is skelm, as mos so. Ek is eintlik 'n aktivis. Nou ek as onderwyseres afgetree het ek en my man in Rehoboth kom bly. En so het ek toe vir nie op die oomblikie, maar voor dit lank al het ek en Harold Kamprodi mekaar ontmoet. Ons het saam studeer. En ek en hy het ook nog ons reunie van die matrikulante het hy gehanteer vir ons. Dat was in 2015. Nee, 2019. En so het ek en Harold weer nou begin om bande te smee. En hy het eendag hier by my huis gekom en gesê, Amanda, stel jy nie belang om vir LPM, dis ons die nuwe party van die Bernardus Swartboy, om vir LPM te kom ek gebruik maar die Engelse woord, te join nie. Ek sê nee, Harold, maar ons was al lede van LPM. Hy wil toegehad dat ek moet deelneem in Rehoboth se verkiesing. Ek sê nee, Harold, ek is toch nie 'n mens vir so iets nie. Ek wil graag net vir my gemeenskap iets doen, maar ek is nie 'n politikus nie. Nee, lang daarna, nie seker so 'n week of 2. Toe kom Bernardus Swartboy, leier Bernardus self weer by my huis. Wat jy daarom geweet hy's op pad of het? Nee, ek het nie geweet nie. Hulle het vir ek en Ernst 'n bietjie gevang. Maar hy het toe nou eers met Ernst gepraat. En Ernst het hom gesê, nee man, ek wil tog jy my vrou met 'n politiek deel. Ons sal 'n keer ondersteun waar ons kan. Toe sê Auntie Amanda, ek sê al vir my Auntie Amanda, ons het jou nodig. Ek het toe later maar ingestem, maar ek het vir hom gesê, luister, jy moet weet, ek is heel eerste as ek 'n pastor. En as ek in die politiek ingaan, dan wil ek weet, ek beteken iets vir Rehoboth. So ek is 'n pastor, daarna is ek 'n regional aardtap, daarna is ek 'n Namibier. Maar vir my is my gemeenskap die belangrikste. So het ek toe nou in die politiek ingegaan. Ek is toe eerste op die lys. En eerste jaar was ek toe ons het 'n koalisie gevorm. En eerste jaar was dit toe nou Ritma wat die eerste 2 jaar wat toe nou die burgemeesterskap gehanteer het en ek was vir 2 jaar was ek toe die chairperson van die management. En verlede jaar het ek nog besluit nee.
na die siekte wat of die ongeluk wat die vorige meier gehad het, Toes Juniors, het hulle toe nou besluit nee, hierdie jaar sal hulle 'n bietjie vir Amanda kans gee. Dis hoe ek nou in die warm stoel hier sit. Hy is warm. Hy is baie warm. En koalisiepolitiek is ook nie maklik. Nee, is ook nie maklike politiek nie, want jy moet so die ander partye ook in ag neem. Maar gelukkig ons werk goed. Ons het afgelope 2,5 jaar baie goed saamgewerk en ons werk nog steeds saam. Want ons het dieselfde visie en mission dat ons vir Rehoboth wil laat ontwikkel. Maar die Groenewalds is groot skouboere. Vertel vir ons 'n bietjie meer. Ja, Dani, so 25 jaar gelede het my man en sy 2 seuns het hulle begin met Groenewald Brahmane. Is nou na ons nog getrek het na Hoogveld. Ons het spesialiseer in die wit Brahmane en die rooi Brahmane. Die eerste groot wat ons op die map geplaas is, wat toe ons met ons rooi Brahman wil, het ons die interras kampioen gekry. Dis nou die groot raskampioen. Daarna het ons baie raskampioene gekry, het ons baie interraskampioene ook gekry. So die skou is in my familie se bloed. Hy is in ons bloed, Groenewald Brahmane. En dit is 'n groot werk, nee. Ek dink dit klop mense daar buite besef nie dit. Vertel net kortliks. Ja, verg dit alles om 'n kampioen. Nommer 1 finansiëel. Dis baie. Hulle word al reggemaak van Maart, April en die skoue is eers September. So finansiëel baie geld. Nommer 2 jou die ras moet jou voorgeslag moet reg wees. Want dan moet byvoorbeeld gekyk word, is daar nie die been reg, is die poot, is die skof reg geplaas, alles. So dit is glad nie 'n maklike nie. En dan moet jy ook mos nou weet, jy moet mos baie mense op jou plaas aanhou, sodat hierdie diere kan reg bewerk word. Want hy eet 'n sekere hoeveelheid per dag, dan moet hy weer gevoer word en weer gevoer word. So dis 'n intensiewe boerdery. En wat ek ook nog kan noem in die jy wil mos nie net op een skou gaan deelneem nie. Jy moet dan nog kyk vir Rehoboth skou, dan moet jy kyk Windhoek skou, Kobabes, ons het tot sover, ons het al gegaan na Grootfontein toe. So die diere moet wel vir die hele week as jy weg van die plaas af. En dis ook stres vir die diere, vir alles hulle so moet ry. So dis glad nie maklik nie, maar dit is advertensie vir ons, want ek dink as iemand, ek wil nou nie self groot praat nie, maar ek dink Namibië, as hulle hoor Groenewald Brahmane, ergens Groenewald se diere. So ek is maar die silent partner, en my seuns en my man was maar altyd die wat voor op die voorgrond was. What happens when the cameras stop rolling, the lights go down, and the real stories come out? This is Real Spill, your front row seat into the real stories behind Namibia's creative powerhouses. From music and fashion to film and art, we sit down for honest, unfiltered conversations with the minds shaping our culture. On Real Spill, we don't just talk success, we talk struggle, vision, and everything in between. It's the story behind the story, straight from the source. Catch Real Spill every Saturday at 7:30 p.m. on DSTV channel 285 and GoTV channel 25. Don't just watch the spotlight, get the story behind it. With me, Esther Kamati. Maar hoe kom Rehoboth daar? Hoe gaan Rehoboth daar kom? Want dit is 'n uitdaging ook en daar is baie jare wat daar maar baie min gebeur het eintlik. Ek dink ek het baie goeie toekoms sien ek vir Rehoboth. Daar is nou baie investors wat wag sodat ons vir hulle net die groen lig kan gee. Maar ons kyk eers alles nog weer. En dan daar's baie projekte
soos ons het byvoorbeeld die Oanop, nie die Oanop nie, die Rio Spa, gaan ons as council nou terugvat en ons gaan dit self ontwikkel en kyk of dit weer kan die glorie kan hê soos baie jare gelede. Ons het nou so 'n paar tuurpaaie gedoen in hierdie tyd. Ons wil ook kyk na ons eie water, veral langs die rivier waar daar baie water is. Wil ons kyk om, as ons begin, miskien kan begin by blok E, om eers vir blok E dan nou water te voorsien. Daar is ook in die nabye toekoms, nie nabye, ons het dit reeds al goedgekeur vir state of the art hospitaal, 'n private hospitaal langs die B1. Dan ook iets baie groot wat nou, ek dink hulle wag nou net vir die ministerial approval, is Agra. Agra gaan die grootste hub in Namibië hier oopmaak, waar hulle dan nou hulle veilingskralle, daar gaan ook 'n vulstasie wees, plus hulle gaan ook, ek dink dit sal die hele hub vir die suide wees, groot, wat kan ons nou sê, store, ja, en dan ook 'n baie groot winkel gaan hulle daar oopmaak. En dit is ook langs die B1. So dit is nou net oorkant die nuwe hospitaal wat ons nou oopmaak. By Agra, ons wag nog net die ministerial approval vir dit. So Agra gaan dan nou die grootste of die enigste hub in Namibië sal hulle in Rehoboth kom begin. Werksgeleenthede vir ons mense, wat die belangrikste is. Dan het ons maar klaar gepraat van die oorkant Agra sal nou die private hospitaal opgerig word. Dan ook mos nou, ons het gepraat oor Rio Spa. En daar is baie, ek sal nie nou die sak, die kat uit die sak het laap nie, maar daar is baie ontwikkeling wat in Rehoboth sal plaasvind. In hierdie 2,5 jaar wat ons nog na sal wees. Maar daar's ook 'n reisgoggaatjie wat hier op jou skouers. Ja, ek hou van reis. En ek het 'n man gehad wat my regtig toegelaat het om te gaan. Ek was al 2 keer in Bali gewees en ek sal nog 'n 3de keer gaan. Baie lekker plek. Ek het al gegaan met die Katolieke. Ons het op 'n pelgrimstog gegaan in Rome. Daar het ek die paus persoonlik ontmoet. Ja, paus persoonlik ontmoet. Ons het ook nog gegaan na 'n dorpie, hulle noem dit Lourdes. Dit is waar Maria verskyn het, die moeder Maria verskyn het. En daar was, hulle het geen water gehad nie. En sy het net gesê, gaan en jy sal water kry in die berg. Nou, ek het nou nog van die water oor, en dit is omtrent so 6-7 jaar gelede, waarin jy kan gaan om genesing te kry. Verlede jaar, as ek al hoor nog al verlede jaar, was ek alweer, nie voor verlede jaar, was ek 'n bietjie saam met my niggie weer in Duitsland. En verlede jaar was ons op 'n Europese toer. So 'n paar, ons is 4 van Rehoboth. En ons het ek gou kyk, Holland, Duitsland, Brussels, Praag, Oostenryk. En ek het eintlik beplan om hierdie jaar op die Mediterrane boottrip te gaan. Maar kom ons los maar eers. Ek dink die dorpsraad Hy hou vir my bietjie te besig. Jy moet weet, nee, sy bly net so agter die munisipaliteit oor kan die hoofpad. So sy spot, sy hou die mense dop daar. Maar luister net, kyk hoe verskriklik lekker lag en jy het 'n ondeende vonkel in jou oë. So as jy 'n groot grapmaker op toetsbakke. Nee, eintlik nie. Nee, ek is eintlik 'n baie besadigde. Ja, baie besadig, ja. Business First Africa is a forward-looking business show that goes beyond balance sheets to capture how Africans are building, creating, and living. Afrotech explores innovation, AI, and digital systems shaping the continent's economies. Brave and Building profiles Namibian entrepreneurs and businesses transforming industries and urban spaces. Creative Capital spotlights creatives and the creative economy, unpacking how culture becomes value.
Africa in 10 delivers a sharp roundup of key developments across the continent. Don't miss Business First Africa, because it's not just business, it's... Dennis Fredericks is 'n onderwyser wat sy loopbaan op George begin het en net vir 'n paar jaar in Namibië sou kom werk het. Ons land en sy mense het egter gou so diep in sy hart gekruip dat die jarelange hoof van Hoërskool David Besuidnout nooit sy pad terug huis toe gevind het nie. Ons gesels oor sy lewenspad, opvoeding, gesond lewe en Dennis bak vir ons randkoek. Hou jou resepteboek byderhand. Volgende keer in Uitnethuis, Namibië. Kyk aan gas, sing damerang naman Afrikaans. Onda panula, eshi wea por, ongate ro.